Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgelees deur Marlena Nel. Vrydag 2 Januarie. Kom ons open met gebed. Liewe Vader, ons begin hier met 'n nuwe dag, 'n nuwe jaar en 'n nuwe studie. Liewe Vader, ons vra dat U hierdie studie mag seën en ons vra dat U lig hierdeur mag skyn. Ons vra dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Vir verdere studie lees ons 'n aanhaling uit Ellen G. White in The Youth Instructor, 9 November 1899. God het julle tot saligheid verkies deur die heiligmaking van die Gees en die geloof in die waarheid. Daarom staan vas. As julle God getrou dien, sal julle met vooroordeel en teenstand te doen kry, maar moenie verontwaardig raak wanneer julle onregverdig ly nie. Moenie vergeld nie. Hou vas aan julle integriteit in Jesus Christus. Rig julle aangesig soos 'n vuursteen na die hemel. Laat ander hulle eie woorde spreek en hulle eie koers volg. Dit is vir julle om voort te gaan in die sagmoedigheid en nederigheid van Christus. Doen julle werk met vaste doelgerigtheid, met reinheid van hart, met al julle krag en sterkte, steunend op die arm van God. Die ware en verhewe aard van julle werk sal julle moontlik nooit ken nie. Die waarde van julle bestaan kan slegs gemeet word aan die lewe wat gegee is om julle te red. Vir elke siel wat in Christus opgroei, sal daar tye van ernstige en langdurige stryd wees. Want die magte van die duisternis is vasbeslote om die weg van vooruitgang te staan. Maar wanneer ons na die kruis van Christus kyk vir genade, kan ons nie val nie. Die belofte van die Verlosser is, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Ellen G. White in The Youth Instructor, 9 November 1899. Vrae vir bespreking. Vraag nommer 1. Paulus is verskeie kere gevange geneem, altyd onregverdig. Hoe reageer jy wanneer jy onregverdig behandel word? Watter Bybelbeloftes kan jy vir sulke tye voorstel? Vraag nommer 2. Oor die vervolging van Christene het Tertullianus, 'n vroeë kerkleier, gesê in Alexander Roberts en James Donaldson Ante-Nicene Fathers, deel 3, bladsy 55, hoe meer julle ons afmaai, hoe meer word ons in getal. Die bloed van Christene is saad. Terselfdertyd het vervolging in sekere plekke en tye die werk van die kerk ernstig belemmer. Op watter maniere kan ons die ondersteun wat ter wille van hulle geloof vervolg word? Vraag nommer 3. Dink aan hierdie week se geheeteks in die lig van die swaar kry wat Paulus beleef het. Verbly julle altyd. Wat beteken dit? Hoe is ons veronderstel om dit te doen? Iemand vir wie jy lief is, word siek of sterf. Jy verloor jou werk. Jy ervaar groot fisiese pyn. Miskien lê die sleutel tot begrip daarin om te vra, verbly julle altyd waarin? Met ander woorde, ongeag ons omstandighede, waaroor kan ons altyd bly wees?